Goeiemôre mense, ek groet u uit Pretoria uit. Net 'n ou bietjie woorde op die tafel. Elke ou het maar sy storie. Ek wil graag net ietsie los. Ons het tans oorlog in Iran en Gaza en waar dit ook al is, Oekraïne. Rusland het vanoggend gesê hulle gaan vir Iran help. Die groot reuse van die wêreld, Iran, Israel, Amerika, het nou hande gejoin om oorlog te maak. China, as hulle China omkrap, dan is nog dieper in die nood. Moenie u skaar by Amerika en reken hulle is die Christenland nie. Amerika is wat vir ons genetically modified saad gee, wat met pesticide gekloon is. Dan eet ons daai saad wat 'n insek nie wil eet nie. Hulle is die ouens wat cloud seeding doen. Hulle is die ouens wat COVID versprei. So moet geensins dink dat Amerika is onskuldig nie. Hoe dit ook al sê, dit maak nie ons saak nie. Al wat van belang is nou vir u en vir my, bly by Jesus. Gryp Skepper se hand vas. Wees lief vir jou naaste soos vir jouself. Hê jou naaste lief soos jouself, soos vir God. God is in jou naaste en God is in jou. Laat ons by mekaar staan, die wat kan by mekaar staan. Tye wat ons nou inkom. Brandstof gaan 24, dan R8.50 op. Ons wil gister diesel vir 'n trekker koop by ons op die plaas. Ons vat gewoonlik kanne saam, dan maak ons die kanne vol. Geen garage mag meer kanne gee nie. Dan kom ek diesel skaars, so as jy wil opgaar, moet jy jou kar vol petrol op diesel tap, en dan moet jy by die huis het gaan uittap, dan moet jy weer gaan opvul. Ons kos gaan in die hoogste inskiet. Ons diere, huidiglik deur COVID het ons graphene oxide, is 'n baie hoë begeleier. In ons vaccines het ons graphene gekry. Graphene maak dat ons liggaam 'n reseptor raak vir 5G. 5G vibreer op 1223 Hz. Ons rooi bloedsel membraan vibreer op 1223 Hz. Met graphene in die liggaam vernietig hy bloedselle. Al die pasiënte wat se bloed ek nou toets, lyk soos 'n man sal nou die taal verstaan, wheel bearing grease. Dis dik, dis nie meer dun vloeibaar nie. En nou sit ons met kwale en skete. Ons tandepasta het fluoried in, ons shampoo het ammonia in, ons Omo het 'n klomp chemika in. As jy agter op jou blikkies kos kyk, sal jy sien daar's ingredients as 'n vierkantige blokkie met E-nommers. E is gesertifiseerde kankernommers deur die FDA. Dis wat se kanker die goed jou gee. So ons eet gif, dan drink ons chloried en fluoried in ons drinkwater en ons glo ons water wat ons by die winkels koop, gefiltreerde water is skoon. Hy is skoner as kraanwater, so is daarom beter. Maar drink die beste water wat jy kan drink. Die regte water is H2O wat 'n nie begeleier is. Kraanwater en bottelwater en winkelwater is alles begeleibare water. Dan drink ons daai begeleibare water, dit gaan deur ons liggaam. En waar as ons H2O drink wat nie begeleibaar is nie, dan conduit ons liggaam die water hidreer en hy flush ons. Om daai graphene in ons liggaam uit te kry, moet ons nattokinase, bromelain, papain, curcumin, sauerkraut, moet ons gefermenteerde kosse eet. Dis die enigste iets boonbehalwe 'n 100% skoon tabak. Nie rook nie, rook is monoksied en dioksied in jou longe, maar 'n tabakstof wat jy in jou limfstelsel kry, is die beste ding wat graphene oplos. Huidiglik is daar Life Wave wat nikotien patches verkoop, dis 'n klomp kaf. Die goed werk nie regtig nie. So ja, dit is al wat ek vir u kan sê. As jy verder belangstel, kontak ons RBTI Health and Wellness. Staan by mekaar en hê God lief. Dankie julle.